een ook afneem. Ons het haar ook gevang toe sy so klein was. Kyk nou wat hierdie lelike ou, lyk hy nou maar so of het hy mombakkies op? Ja, jy sien op die skerm. Ja. Kyk hier wat. Baie min krag. Kyk eens. Ja, wys hy. Ja, as 'n mens kyk dan. Daar's oupa, kyk daar is oupa. Kyk daar is oupa. Nee, dis 'n klein TV. Kyk daar is oupa. Hy van oupa. En sy battery laaier. Dis jy's te donker, daar's te veel lig agter jou, jy moet hierdie kant kom staan. Nee. Ja, ek soek uit tape as jy vandag. Ja, dan soek ek al julle baba tapes. Ja, dis net so groot was, ja. Ja, hy tape van jou gaan. Gaan soek, uitgrawe. Ek wil hulle wys hulle groter as klein was. Ja, dis lekker. Okay. Vervang 'n bietjie die familie net te wys hoe oud hulle al geraak het. Ek kom edit net gou-gou weer die video's. Ja. Dis net weer kyk hoe oud almal al geraak het. Nou nou lekker middagete geëet. Ongelukkig. Nee, nou is goed leeg, jy moet nou afneem. Ja. Mamma het haar arm amper gebreek. Ek vermoed dat dit koud word vandag, het ek nog opgelê. Ek sê ja. Te lekker. Dit het laas nag, gisteraand het dit. Maar Dis ek amper het Kersfees. in my waskamer se deur te Nog 3 daggies. Ons vader Kersfees hier, nie? Ja. Ja, en toe nou dat vir my nou. Luister, ek sê bring ons ook nie hartslag af in ek weet dit hondjies weet maar. Bestaan maak. Hier het 'n verwoestende haalstorm die oeste van 45 boere vernieuw. Verwoestende haalstorm die oeste van 45 boere vernieuw. Albei is een van die boere wat die ergste deur. 3 buisies. Toe kan ek amper nie loop. Katoen, druiwe en Dis lucerne heeltemal oes is heeltemal beschadigd. beskadigd. Ek het maar sy ystertekort ook vir my Oh, my vriend, het ons spuit gaan baie moeg wees. Ek het so ystertekort dat ek is nie lus geneem en weer in 1987 toe hy vir 5 jaar verbied is om Kerstafel in wording. om te skryf. Sy tweede roman, The Innocents, wat na aanleiding van die Kersboom. ervarings geskryf is, is in 1994 gepubliseer. 'n Vriend van talle jare, Ishak Kamar, sê Tatamkhulu het eenvoudig gelewe en die meeste van sy geld aan Vuurtjie staan nog. Nog nie aan die gang nie. Ek weet ook nie wat julle in storms wil sien. Maar waar is dit is simpel. Ons kuier eendag op Rita een Sondag. Nou, Ella, het snaakste drinkmethode gehad. Ja, kan sy glo. Nou, wanneer gaan jy terug? Kan ek nie by julle moet doen, want ons het nie 'n video masjien. Ja, jy weet jy alles, alles in die kamer, alles. Ek het alles hier so, ons kan dit vanaand nog Ja, doen. ons drink alles, ek het 'n video. Wow. En hierdie klas, Terug. hy skink glas in die sorgkamer. Ja, maar net weer van haar. Jy weet ek gaan nou gaan werk. Daai glas vol kain. Ja. Het jy dit ook kan sien? Ek het ook al gesien. Nou, kyk hoe jy sy kruik in die glas. Maar sy kon nie asem kry nie. Gryp ek Ek hoop ek iewers daar 'n glas water. Dit is gaan nie ek mag eers hierdie ding drink. Ja, dit is alles kaliumdraadjie. Wat is dit? Die Dit is nooit kalium. Sien dit jy daar? Nou nie vir so my toetse. Ek wil die enigste omdat ek is nou swel is. Ek is nou vanaand wat ek niks geswel nie. Maar ek swel dat ek Met al die sissies en hierdie sissie sit hier een kant. En jy moet daar in die lug gaan sit. En my sis en myself. Dis al hoe ek myself afneem. Maar kom weer goed in die film. Ja, nee. Kapot shots. Met jou. Wat moet ek oopmaak? Daar so hier. Wil jy 'n bietjie kyk? Nee, maar daar, papa. Papa agter. Dara, ons neem julle af. Nou, bye bye. Raai hulle lekker. Pragtig lyk ons. Kyk! Nee, kan jy self sien nie? Nou vir my kyk. Sien nou vir my. Sien nou vir jou. Daar is hy. Daar is hy. Daar is hy. Ja, waar? Au, nou. Hasse. Ek Die bos in julle schaar hoor. Kom ek neem jou 'n bietjie. Waar is jy? Waar is jy? Jou? Ek. Is jy, daar's ek. Lekker, nee? Groot oogies het jy. Maak jou oog. Ag, net sulke groot oë. Maar nou gaan ons nie weer met daai dingetjie afgaan. So dan is die boet ook weer met daai. Dit nou boet man. Maar hoe het alles allemaal opgekom? Ek het dom. Draai nou gou om. Die tafel lyk voordat ons hom aanval. En sy is moet ook op. Mooi kerse. Wat neem jy nou? Ek neem af, ons gaan eet. Blaas jy al klaar die kerse uit. Dan die sandjie en die vleis kom. Ek wil gou vir u. Ag, ek kan mos maar so. Ek wil gou vir Tannie. Ai, tog. Wat nou? Tannie. Ek sien jou. Sien jy my? Lyk ek mooi? Ja. Lyk ek mooi? Janita. Ja. En daar's mamma. Nou, Hi Maat, sien jou. O, kyk die ou. Weet jy, is so gelukkig wat 'n skildery. Hierdie Het julle 'n bietjie petersilie vir ons? Ah, nog heel. Dis niks langer nog gebid nie. Wil julle om die tafel bid of gaan ons hier bid? Ons sommer klaar gebid het net nou net. Kyk, hier is weer 'n Afrikaanse storie aan. Hæ? Hier is 'n Afrikaanse storie aan. Ek is nog vir my mooi storie, ek weet nie wat hy is nie, maar Gelukkig is daar vir my groot couch. Gee my kos agter. Gee my kos agter. Gee my kos agter. Slaap sy nou, Lise? Gee my kos agter. Gaan die hele tyd armpies so. Gee my kos Ons moet vir haar 'n inblaasfoto maak. Ja. Gee my kos op. Ja. Mama, Ja, jy laat my. Ek sal nog my apart hê. O, is dit hoekom jy daar is? Ek was gister Oké. Dalk wou jy ons gister van die wiskunde weer tussen. Ja, dis nie. Wat moet ek my stoel annexeer? Ja, party van 'n paar jaar sê ja, nee, ek so. Ek sal ook nie lekker nie, maar sommer môre twee keer bid. Hoe sê ons jong pastoor vandag? Hier is amper krap in jou bord. Sy sê plaas los, ek kos 'n bietjie Ek het klaar. Nee, dit is al die etes gebid behalwe breakfast. En as jy sê, gaan we baie daar na daai English pubs toe. Dit is donker, maar hulle het dan plekke wat hulle gaan. Gewone langarmdans. Sy sê die hele klomp mense terug en sê, wat se dans is dit? Daai van die Engelsies, hulle kan nie dit dans. Dis dan hulle baie snaaks. Dis vir hulle baie snaaks gewees dat hulle behoorlik show gee en whatever hulle gedans het daar. Maar ek was gelees, in Engeland is hulle mal oor die boeredanse. Hulle is mal oor, ek het gelees iewers. Hulle is dit net oulik. As die dag is coming. Ek het gelees, ek weet nie waar nie. Ja. Toe lees ek mos hulle die boeredanse is vir hulle te pragtig. Ag, maar is nou mooi. Is daar kapper wat kan mooi dans is daar maar mooi. Maar baie is ballroom dance. Maar Ellen en Roy was hier geweest. Maar hy was mos eers by die ligte af. Braas, ja. Wat is dit? Daar is sy of hy. Hy kom nie in die lig af nie. Die lig. Hoor daar. Hoor eens, Paps. Hoor eens. As hy die klokkie druk. As hy die klokkie druk, is Wat hoor jy? Ons kyk maar Dit was hy sleet. Hoor iets. Met die deur. Kom, jou dad kom, hoor jy? Hoor jy sy hier? Katse klompie hoor. Wat sit nou? Kom, moenie nou. Daar is hy. Hy gaan ons kos maak. Jongens, wat is op my? Goeienaand, vader. Goeienaand. Goeienaand, vader. Goeienaand. Goeienaand, vader. Goeienaand, vader. Jy ver gery, né? Het jou bokke nie gegly nie? Het jou bokke nie gegly nie? O, dit reën mos. Ja, ek sal ook sê sjoe, hoor. Ek sê sjoe, kyk as. Dit is van vrek warm. Nou, wat het ons hier? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Met my liefste kleinsus, Emil, Hanlie, geseënde Kersfees. 25 Desember. Dis is seker Emil se. Ja, dis sy. Daar sê Hanlie. Oeh, Griet. Hey, kyk my hoed. Wat Kersfees? Kyk my hoed. Kyk jou hoed. Dis baie mooi. Ek het jou hoed. Geseënde Kersfees, my liefste vader van Emil. Dis maar vir jy so verkeerd vader. Jy moet bietjie dieper krap, Vader Kersfees. Hey, jy moet nog krap. Kan ons nie nou 'n bietjie ligte aansit nie? Want ek kan niks omtrent sien nie. Ek kan daai lig aansit op daai lig aansit, dan kan nie die lig in. Dis Lisa Marie se hierdie. Dis Lisa Marie. Die eetkamerlig sal alright wees. Nee oom is reg. Kom ons kyk. Maak jy. Maar kom laat ek sien. Laat ek sien wat jy gekry het. Daar is hy, skuld. Daar is hy. Oei, ja. O, jette, hier gaan die ore. Kyk die paar, Chris. Kyk hierso. Hier is Anita van Wouter en Lisa. Lisa. Oh, dis mooi afgeslaan. Is dit pragtig? Ja. Waarom? Ons het dalk hier gevang om het vas te maak. Ja. Oeh, wie gaan lekker rug was. Jo, jo. Oeh. My liefde kleinsus Annelie van ou boetie Mele. Ek kan nie by jou nie, nee. Hier is weer, yes, oom Emil, ek en jy moet maatjies raak. Ek dink so, ek sien jou volgende jaar. Hierdie is aan John Marie. John Marie. Okay. Nee, ek weet nie hoe lyk haar is. Wys my. Geseënde Kersfees aan my liefste vader van Emil. Ja. Ek kan nog ook een nikkie van dit. Dit is 'n mooi pop. Dankie maar. Ja. Is te oulik, ek kan nie gesien. Dit is my sus, kyk jy? Aan Lisa. Daar is hy. Van oom Jan en tannie Marianne. Daar is hy. Jy Sus, laat hom maar sien. Moeder, waar is moeder? Moeder is die kant. Waar is haar? Moeder van Annelie. Waar is my moeder? Hy nou is weer. Ek sien nie. Oeh, joh. Ah, dis sweet. Mooi hier gerus slag. Vader, nou wonder ouma vir jou sy of so iets hê. We werken nie vir die prop af, vir die batterye af. Ek gaan jou nou kom dankie sê, Lisa. Nou moet verduidelik hoe jy werk maak. Dit is. Hy het nog nie 'n skildery gesien nie. Met myne? Ja. Dit is 'n tas. Waai. Jy moet hom waai, jong. Waai hom, ouma. Dis 'n tas wat in is. En ek kreeg ontvou. Hè? Oeh. Lig die hand so die hare lig. Ja. Jy het seker gesien, myne kan nie meer nie. Wat jy sien die bobbel. Ja. Maar kort al lank al 'n ordentlike ding. Ah, nou gaan hy skyn in my slaapkamer toe. Okay, nou moet ek gou gaan dan. O, en wat? Cheers, vader. Yes, my jy klein. Jy het Dis ook weer nou. Maar hy sit nie vat, hoor. Ai, dis my geskenk hierdie. Hy sê hy sê geskenk. Jy weet dit keer. Moet ek ook 'n bietjie kyk. Agteraan so. Hoor nee, kyk. Waar is jy? Waar is jy? Waar is jy? Jy het nog pas skerms. Vol skermspring. Volgende jaar gaan ek pak hom weer weg. Ek die skoene. Ek gaan nou eers weer loop. Jy kom pa, ouers gebruik het. Hy Lise Marie. Dankie, Hy het amper jou sussie gevat, jong. Swinkie. Wat sê? Hy het amper jou sussie gevat. Hy het amper jou sussie gevat. As ek gaan hier sit tussen Nou is jy wakker. Gister was jy in slaap. Kom maar. Kom maar. Hy gaan vir die kers. Die bok is in julle gepomp. Julle baas. Ai. Ek kind altyd so. Saam met Ja, ek Hy het nog 'n goeie baie van saam sing. Fyn. Dis nie jou volgende jaar. Ek volgende jaar. Elke skool is 'n ander. Volgende jaar. Baie dankie vir die presentjie vir my gebring het vir Kersfees, hoor. Was wonderlik. Groet jou een keer. Sê dankie vir hom, man. Ja, James, nou vir jou eie volgende jaar. Meneer. Dankie. Lyk goed hoor. Vol skerms. Wat wil jy sê? Bye. Jy moet er dan. Tot ziens. Baie dankie. Wat is maar 'n veilige reis, né? Veilige reis. Mooi gedrink. Vader, mooi loop. Ek wil 'n kou hoor. Nee, julle is Ry met die bok is mooi hoor. Hoi, kleintjie, wat is jou naam? Ja. Elise Marie. Bye Elise Marie. Kom volgende jaar weer, hoor, as jy siek is. Jy moet al jou kos eet. Jy luister vir ouma. En jy luister vir ouma en opa en jou mamma. Opa sa Anita. Hoor ek kom ons sit maar eers. Terwyl Kersvader hier was. Nee, hulle het my gebel, ek moes gou daai tanks gereg maak hier daar by die werk. Ag my jette, Op Kers. Vader Kers is in disguise. 'n Paar jaar sal sy dit vang.